Thank you.
Daar sy vriende en familie, baie welkom by ons 6 uur aanddiens hier so by Nuwe Lewe. Ons is geweldig opgewonde, sien ek trek nou my groot Afrikaanse woorde en Rita lag vir my. Ek is geweldig opgewonde om elkeen van julle wat hier is vanaand te sien, die handjievol van julle en ons tegniese span, julle is uitstekend, maar julle wat by die huis is vanaand is so super bevoorreg om nou 'n oomblik te kan neem en die Here se naam groot te maak. Net daar waar jy is wil ek jou uitdaag, as jy op Facebook kyk, is daar so ding. Dis belangrik dat jy hierdie ding druk en dan sê jy like ons en jy volg ons en dan kry jy hierdie amazing boodskapies elke dag wat vir jou sê ons is besig met krag vir jou dag en al hierdie dinge is ek reg gereed of praat ek nou nonsens? Ja, maar jy moet die page like. So dis wat hierdie ding beteken. Okay. Yes. En dan, as jy op YouTube kyk, moet jy ons asseblief gaan volg ons kanaal, sê subscribe en dan is daar so'n klokkie wat jy kan druk. Ek wou nog altyd dit doen, al die YouTube-ouens doen dit, so dan kan sê, click the bell for notifications, so jy moet dit ook asseblief doen, en dan kry jy ook elke dag een boodskapie wat sê ons is bezig met 'n lewendige stroom en het ek dit reg gesê, jy sien Rita is beïndruk. Ok, goed, so asseblief ouens, doen dit as, vir ons en dan kan jy elke dag deel wees van wat hier aangaan by Nuwe Lewe, maar wat ons nou gaan doen is ons gaan 'n oomblik neem en ons gaan net saam bid en dan gaan ons heerlik saam sing. So daar waar jy is, sorg dat jy nie die kospotte brand en al die type goed nie, maar maak jouself gemakkelijk, sit die ligte bietjie af as jy moet en sit die radio of die TV of wat ook al jy het, lekker kliphard en ons gaan die Here se naam groot maak. So, kom ons bid saam. Here, vanavond wil ons net dankie sê vir u, vir u goedheid en u genade. Dankie Here, dat u ons nooit alleen laat nie. En dat het nie saak maak waardeur ons gaan in hierdie lewe nie, Here. U is groter as het als. Here, dankie dat ons in lyn met vanoggend se woord net hier kan staan en sê, Jesus, ons wil u beter leer ken. Jesus, it's all about you. Help ons, Here, om soos wat Pastoor Tarsus volgend gepreek het, Here, help ons om, wanneer die woord kom, wanneer u kom, want u is die woord, dat ons harte daar teen sal lê, Here, en wanneer die sny kom, of die moeilik kom, of die sikkel kom, en al die, Lord, that you will have your way. Father, thank you that we get to enter into a wonderful and beautiful relationship with you, the King of Kings and the Lord of Lords. Here is so dankie vanaand dat ons u naam kan aanroep en u naam groot kan maak. Lord, because you are worthy of it all. We honor and we praise you tonight in Jesus' most wonderful name. Amen. From the rising of the sun to the ending of the day, one name alone be praised. Every nation, tribe and tongue, all creation lifting up your name. Sing praise. Praise the Lord, holy earth, holy earth. And bless his name, only one name, now and always. You have rescued us, and you are good and you are just. One name alone be praised. From the heights and from the depths, in every heart with every breath, your name alone. We
Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh,
Sing vanaand, Here, U as waardig. As ons sing vanaand, Here, U alleen is waardig. Waardig van dit alles. Here, wat reken ons in by daardie alles? Here, wat reken ons in by dit alles? Here, sê ons maar net, U is waardig om die eer te ontvang, U is waardig om die lof te ontvang, U is waardig om die aanbidding te ontvang. Of Here, sê ons met dit ook, Here, U is waardig om my lewe te ontvang, Here, U is waardig om my planne, my drome, my ideale te ontvang, Here, U is waardig om my lewe te ontvang, Here, U is waardig om my familie te ontvang, U is waardig om my besigheid te ontvang, Here, U alleen is waardig van dit alles. Of sing ons net hierdie woorde omdat dit 'n mooi refrein is, sing ons hierdie woorde maar net omdat ons dit sing. Of Here, is U werklik waardig van dit alles? En Here, ek is die eerste een vanaand wat moet bely, Here, ek is die eerste een wat vanaand voor U moet kom staan en sê, Here, ek is jammer as dit nie altyd alles gaan oor U nie. But Lord, You are worthy, worthy, worthy of it all. Ek gaan vra dat ons hierdie gedeelte nog een keer sing, en ek wil jou vra vanaand, jy wat hier is, jy wat by die huis kyk, ek wil jou vra, dink aan goed wat jy vanaand vir jouself hou. Dinge waarop jy trots is, ek het hierdie bereik, ek het hierdie gedoen. Areas in jou lewe waar jy God nie toelaat om te beweeg nie. Dink aan daardie areas vanaand en gee dit vanaand vir die Here, want U alleen, Vader, is waardig om dit te ontvang. U alleen is so waardig, Here. U is so waardig. Dankie. Lay it down, Lord.
Here, U verdien die ere. U verdien die majesteit. Here, U verdien ons aanbidding. Here, U verdien alles wat ons het en is. En Here, dit is wat ons vanaand vir U wil bring. Alles wat ons het, alles wat ons is, Here. Dat wil ons by U voete kom neergooi vanaand, Here, en sê, U alleen is waardig om dit te ontvang. Here, geen ander afgod in ons lewens is waardig van ons tyd, van ons energie, van ons talent en van ons vermoëns. Here, U alleen is waardig. Vader, vanaand wil ek hierdie diens in U kom opdra en ek wil vra, Here, dat U regtig vanaand soos 'n tweesnyerende swaard sal wees. Here, dat U woord sal indring tussen murg en been. Here, ek kom verklaar met diep afhanklikheid van U vanaand. Here, ek het U so nodig. Ek vra, Here, dat die woord wat vanaand uitgaan nie ledig sal terugkeer nie. Here, kom raak my mond aan vanaand. Here, dat ek akkuraat sal kan oorvertel wat op die Vader se hart is. Here, seël ons tyd saam in Jesus se kosbare naam. Amen. Amen. Baie baie dankie aan biddingspan. Ek waardeer julle en dit is altyd so lekker om ons saam met ander gelowiges ook die Here se naam groot te maak. Tydens die lockdown het 'n ou baie keer gewonder, Jesus, kan ons nie net by die kerk by mekaar kom net bietjie saam aanbid nie. Ek dink dit was seker een van die goed wat my die meeste gevang het van lockdown. En daardie samesyn, daardie corporate worship wat daar is tussen gelowiges, is regtig vir my een van die mooiste goed ooit. Maar jy wat ingeskakel is, jy wat hier is vanaand, baie baie welkom. Ek bid regtig dat die woord vir jou tot stigting sal wees en dat dit 'n seën sal wees vir jou. En dit is altyd vir my 'n voorreg om die woord van die Here te mag deel. Ek dink baie keer het ons hierdie wanpersepsie rondom dit, ag, dit is maar net nog gepreek. Dit is iemand wat net 'n speech gaan uitdink het, dit is iemand wat net 'n dag of drie gevat het om te gaan skryf wat hy dink die Here sê, of wat sy dink die Here sê. En ou moet baie keer onthou dat die woord van die Here is lewend. Die woord van die Here is 'n swaard. Dit is nie sommer maar net 'n boek nie, dit is nie sommer maar net 'n woordjie wat geskryf is nie, dit is nie net sommer papiere wat in 'n bindel gesit is nie. Dit is die woord van God. En ons het nodig om ernstig met dit om te gaan. En ek wil graag net vanaand bietjie met u gedeel. Hierdie week was ek in 'n gesprek gewees met iemand en die persoon het gesê dat hulle ongemaklik voel in die kerk wanneer iemand hulle hande in die lug steek. Of hulle voel ongemaklik wanneer ons moet sing en mense klap hande of iemand sing selfs hard. En ek sit so en ek besef net dat hoe baie keer word ons gemaklik met ons verhouding met die Here, wat baie keer afgewater is, wat baie keer nie regtig eg is nie. Ons word baie keer so gemaklik met ons verhouding met die Here en die manier van doen, dat iets anders vir ons miskien vreemd mag lyk. Dat iets anders miskien vir ons weird mag wees, as ek die Engels kan gebruik. En ek wil graag net ietsie met die deel rondom hierdie gedagte. As jy ou kyk na 2 Samuel 6, waar die ark van die Here teruggekom het in die Dawidstad in, en hoe Dawid gejuig het voor die Here, hoe Dawid regtig voor die God gedans het, en op 'n stadium het hy hom uit sy klere uitgedans, en sy vrou Mikal, Saul se dogter, sit so en sy kyk na hom, en sy word opstandig teenoor die koning. En op 'n stadium sê Dawid vir in 2 Samuel 6 vers 22, en ek wil graag net vir u lees, en ek sal myself selfs nog meer verneder. Ek sal myself volgens jou siening nog geringer ag en steeds geëer word deur die slavinne van wie jy praat. Net om konteks bietjie hier te gee, sy word opstandig teenoor Dawid, en Dawid sê vir ek sal myself nog minder ag as wat jy dink. Ek sal myself nog laer maak as wat jy dink ek myself nou net gemaak het. Die Engels praat so mooi daarvan, I will become more undignified than this.
En ek wil jou vanaand uitdaag, geliefde. Hoe lyk dit wanneer ek en jy na God toe gaan? Hoe lyk dit wanneer ek en jy 'n ontmoeting het, wanneer ek en jy op daai oomblik kom waar ons besef die woord van God, die teenwoordigheid van God is besig om terug te kom in my midde in. Hoe lyk dit wanneer ek en jy daardie teenwoordigheid van God ontvang? Staan ons maar net preets en sê, dankie Here? Of is ons regtig besig om soos Dawid vol uit te leef? Is ons besig om undignified te wees vir hierdie wereld? Hoe lyk ons vir hierdie wereld? Jy weet, baie mense sê, ja, maar ek wil nie 'n Christen wees of 'n kind van die Here wees, want jy lyk net soos hierdie wereld. Is dit nie omdat ons nie undignified geword het nie? Is dit omdat ons op hierdie stadium van ons wedloop so preets geword het, as ek die woord kan gebruik, dat ons net niemand wil aanstoot gee nie. Niemand moet aanstoot neem nie, ons wil allemaal happy hou, ons wil allemaal gelukkig hou, en op die einde van die dag mis ons baie keer die teenwoordigheid van God, want ons neem dit so vanzelfsprekend, en ons ontvang die teenwoordigheid van God nie. En dit is hoekom ek vanaand se boodskap getitel het, spektakel. En ek wil jou graag vanaand vra, wanneer ek en jy die teenwoordigheid van God soek, wanneer ek en jy die teenwoordigheid van God wil hê in ons lewens, wanneer ons wil hê wonderwerke moet gebeur, wanneer ons wil sien hoe die Here opdaag in ons lewens en in ander se lewens, en dat God ons kan gebruik, lyk ons soos 'n spektakel vir hierdie wêreld, of lyk ons maar net soos die res van hierdie wêreld? Met dit gesê, wil ek graag vra dat jy asseblief saam met my blaai na Matteus 9 toe. Ons gaan in Matteus 9, gaan ons 'n paar verse saam lees, dit sal op die bord ook wees, en het was my baie interessant gewees, ook voorbereid om te sien dat hierdie wonderwerke het alles gebeur in dieselfde hoofstuk, en al vier van hierdie wonderwerke wat gebeur het, het half dieselfde goue lyn dra deur dit, en het was my baie, baie opvallend gewees, en so ons gaan 'n paar skrifgedeeltes saam lees, en ek bid regtig dat dit wat die Vader vir my gedeel het, dat ek het reg sal kommunikeer aan u vanaand, en Here, ons wil vanaand net dankie sê vir die woord, dankie vir die woord wat lewend maak, dankie Here vir die woord wat waar is, ons eer die daarvoor. So die vier voorbeelde waarna ons gaan kyk vanaand het te doen rondom genesing, maar ek glo ook dat dit te doen kan hê of toegepas kan word met enige deurbraak wat ons nodig het, en met dit sê ek nie, hierdie is 'n 10-punt plan of 'n 4-punt plan, hoe om wonderwerke te sien, of hoe om genesings te beleef nie, maar het kan werk. Ok, wat ek wel vanaand vir u wil sê, is dat ek en jy die teenwoordigheid van die Here in ons lewens nodig. Ons het die Heilige Gees so nodig, as ons enige iets van hierdie wil sien gebeur. So, ons gaan begin by Matteus 9, vanaf vers 1 af. Jesus het in 'n skuit geklim en oor die see teruggevaar, en hy het in sy tuisdorp aangekom. Vers 2. Hulle bring toe vir hom 'n verlamde man wat bedlêend was. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, jongman, skep moed, jou sondes word jou vergewe. As ons kyk na vers 18, net so paar verse aan, sê dit, Jesus was nog besig om met hulle te praat, toe daar 'n vername Joodse leier na hom toe kom, en voor hom neerval met die woorde, my dogter is nou net dood, kom toch en sit u hand op haar, en sy sal weer lewe. Vers 19, Jesus het opgestaan en saam met sy disippels achter die man aangegaan. Onderweg het 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, van agteraf na Jesus toe gekom en aan die soem van sy bokkleed geraak. Want sy het by haarself gedink, al kan ek tog maar net aan sy bokkleed raak, sal ek gesond word. En dan vers 27 tot 29. Toe Jesus daarvandaan verder gaan, het twee blindes agter hom aangekom. Hulle het hardop geskreeu, Seun van Dawid, ontferm u tog oor ons. Nadat Jesus in die huis gegaan het, kom die blindes na hom toe. Daarop sê Jesus vir hulle, glo julle regtig, ek kan julle gesond maak? Hulle sê vir hom, ja Here, ons glo, u kan dit doen. Hy raak toe hulle oë aan en sê, soos julle geglo het, sal dit vir julle gebeur. Ek het vir 'n rede vanaand nie gelees wat gebeur het met elke een van hierdie nie. In elke een van hierdie gevalle sien ons
Hulle het na die Here toe gegaan en hulle het hom gevra. Hulle het iets nodig gehad van God. Hulle het nodig gehad van Jesus om by hulle teenwoordig te wees. En ek het vir 'n rede nie vertel of gelees van die wonderwerk wat gebeur het nie. Want ek dink dit is vanselfsprekend. Wanneer Jesus in 'n situasie instap, gebeur 'n wonderwerk. Wanneer die teenwoordigheid van God tasbaar teenwoordig is, gebeur iets. Ons kan nie verwag van die Here om in 'n plek in te stap en het bly dieselfde nie. Ons kan nie verwag om na 'n plek toe te gaan en ons sê ons is verteenwoordigers van die hemel en die plek verander nie. Die atmosfeer is veronderstel om te verander wanneer ek en jy verteenwoordiger van God in 'n vertrek instap. Maar dit verander nie. Want ons het onsself so, as jy Engels kan gebruik, disconnect van die teenwoordigheid van God, dat ons die hele tyd, Here, ek het nodig dat jy asseblief hierdie doen. Here, ek het nodig dat jy asseblief hierdie doen. Wat het Jesus gedoen? Hy het sy disippels uitgestuur 2-2 en gesê, gaan lê julle hande op die siekes en hulle sal gesond word. Met dit sê ek, ons het nodig om na die Here toe te gaan. Moet my nie verkeerd verstaan vanaand nie. Maar wanneer ek en jy verteenwoordigers is van God, het ons nodig, dat wanneer ons 'n plek instap, die atmosfeer moet verander. Wonderwerke moet gebeur. Deurbrake moet gebeur. Lewens moet verander. Wanneer ek en jy na 'n plek toe gaan, waar die Here nodig is. En daar is 'n paar ding wat vir my uitgestaan het in hierdie gedeelte, en ek wil graag met u deel vanaand. En baie keer wanneer ons 'n uitdaging in die gesig staar, vergeet ons baie keer van hierdie eenvoudige goed. Wat ek vanaand gaan deel is eenvoudig. Dis regtig eenvoudig. Maar baie keer vergeet ons hierdie dinge, want ons raak so opgevang met, ek soek die nuwe dit, ek soek die vars hierdie, ek wil daai hê, en so, dat ons by einde van die dag die basics vergeet. En dit is graag waar ek vanaand wil stilstaan. En baie keer is ons ook so bang oor wat mense gaan sê. Ek het hierdie ruk terug gedeel met 'n krag vir jou dag. Ons het met die tieners 'n klompe jare week of fire gehad en ons is na die mall toe. En ons loop so rond en die Here gee vir my woord vir een van die vrouens wat in die mall loop. En ek dink toe by myself, Here, ek gaan dit regtig nie nou doen nie. Ironies, ons is op 'n week of fire, so met ander woorde, ons vat die tieners uit om die gawes van die Gees prakties te gaan uitleef. Die Here gee vir my woord en ek is nie bereid om dit te deel nie. En ek sê, okay Here, as ek omdraai en die vrou kom van daai kant af terug, dan sal ek met haar die woord deel. So ek baak ons 'n bietjie met die Here. Dit is nie die beste ding om te doen nie. Want, soos wat ek omdraai, vang my oor die tannie en sy draai om. En hier is sy op pad hierdie kant toe weer. En ek besef, hier is dit nou. En ek dink so, nee wag. En ek tik so die meisie langs. Ek sê, vir luister, jy sien nie hierdie tannie. Sy het nou in hierdie winkel ingegaan. Daar loop sy, sien ja. Sy sê ja. Ek sê, gaan sê vir hierdie woord. Sy kyk my so, is jy ernstig? Ek sê vir ja, ek is dood ernstig. Hier gaan sy agter die tannie aan. So, sy loop sy al agter haar aan, tussen hierdie rak en al die goed. Nou staan ek buite. Hoog, heilig en veilig, ek weet van niks nie. En die dogter gee vir die vrou die woord. Julle, dit was regtig so 'n eenvoudig woord. Al wat dit was is, tannie, die Here sê dit gaan okay wees. Dis al. Vir van ons lyk dit miskien dalk bietjie simpel. En sy gaan na die tannie toe, sy sê dit vir die tannie. En toe sy so met die tannie praat, barst die tannie uit in trane. En sy begin te huil in die winkel. En die dogter bid toe saam met haar. En ek besef dat ek het daardie dag 'n toets geval. Ek het daardie toets gepluk, soos wat julle sou sê. En ek het besef, ek het daardie dag nodig gehad, wat vir my miskien soos 'n spektakel sou gelyk het. Het ek nodig gehad om dit te gaan doen het. Maar nee, kom ons gee dit vir iemand anderste. Kom ons gee die job vir iemand anderste, waar dit miskien van verwag kan word. Jy kan nou nie vir die jeugleier sê, hy moet nou woord gee, maar dit is so eenvoudig nie. Jy weet, dit gaan ons nou nie werk nie. Maar in elk geval, die eerste ding waarna ons gaan kyk vanaand is geloof. Julle, ons het regtig nodig om geloof te hê. Pastor Tertius sê dit so baie keer, as die persoon vir wie ek bid, nie genoeg geloof het om gesond te word nie, vra ek die Here dat ek genoeg geloof sal hê vir die persoon om gesond te word. Geliefdes, ons het geloof nodig, wanneer ons wil sien, God beweeg.
Wanneer jy deurbraak wil hê in jou lewe, wanneer jy genesing wil ontvang, selfs wanneer jy gebruik wil word deur die Here, het ons nodig om geloof in ons lewens te hê. Ons moet dit geaktiveer hê in ons lewens. Jy weet, baie keer klink dit en net geloof. Dis die laaste ding wat jy wil hoor in 'n stryd. Dis die laaste ding wat jy wil hoor wanneer dinge nie gaan soos wat jy wil hê dit moet gaan nie. Hê net geloof. Dit klink al eintlik oud. Dit klink al so afgewater. Maar dit is nog steeds so waar. So relevant. Maar dit is die eenvoudige antwoord. Hê geloof. Hoekom? Die vriende moes geloof gehad het toe hulle hulle verlamde vriend na Jesus toe bring om gesond te word. Die skrif sê, toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde jongman. Nie toe Jesus sien die moeite wat hulle gedoen het nie. Nie toe Jesus vir hulle gesê het, ek het gehoor julle het so ver gereis nie, oor julle geloof. Ons het nodig om geloof te hê. Dieselfde met Jairus. Hy het geloof nodig gehad om na Jesus toe te gaan en vir hom te sê, Here, kom raak my dogter aan en sy sal weer gesond word. Hy het geloof nodig gehad om na Jesus toe te gaan. Dieselfde met die vrou wat in bloeding gelei het. Sy het nodig gehad om geloof te hê om na Jesus toe te gaan, want sy het net by haarself gedink, al raak ek net die soem van sy bokkleed. Al raak ek net die soem, sy het nodig gehad om daardie geloof te hê om te weet, al is dit net daai een aanraking, dan sal ek gesond word. Dieselfde met die twee blinde mans. Toe hulle uitgeroep het, seun van Dawid, wees barmhartig teenoor my, het hulle nodig gehad om geloof te hê vir dit om in werking te kom. Hulle moes geweet het, Jesus kon hulle genees. Hulle moes geweet het, Jesus kon hulle oë oopmaak. En hoeveel keer vergeet ons daarvan? Ons dink, dis die hoeveelheid moeite wat ek insit. Ons dink baie keer, dit is die hoeveelheid Bybel wat ek lees, of dis die hoeveelheid wat ek bid. Dit glo my, dit speel 'n rol. Maar op die einde van die dag het ons geloof nodig vir God se hand om in werking te tree. Soveel keer sien ons geloof is so nodig. Die tweede ding waarna ek wil kyk vanaand is jy bereid om Jesus te onderbreek? Nee, ek kan nou nie vir Jesus pla nie, jy weet, hy is ons nou besig met alle ander mense se probleme. Ek gaan hierdie ding nou myself uitsort. Dit werk nie. Ek seker daarvan as jy dit al probeer het om jou eie goed uit te sort, dit werk nie. Ons het nodig partykeer om Jesus te gaan onderbreek. Ons het partykeer nodig om ons trots te sluk. Hoeveel keer is ons so trots dat ons besluit nee wat? Weet? Ek is in die kerk of ek is 'n gesiene besigheidsman of ek is miskien 'n BL voorsitter of klier jou eie prentjie in. Niks kan by my verkeerd gaan nie. Wel, ek is die pastoor, niks kan fout gaan by my nie. Niemand mag weet, iets is fout nie. Hoeveel keer is ons so trots, dat ons eie goed probeer in die geheim uitfigure, as ek die Engels kan gebruik. Hoeveel keer is ons so trots, dat ons onsself weer hou van Jesus, dat ons onsself weer hou van die teenwoordigheid van God, want, weet, ek kan nou net nie 'n voetjie verkeerd sit nie. Raai wat? Daar sê dit vanoggend weer genoem in sy preek ook. We need to boldly approach the throne of mercy and grace. Dit gaan nie daaroor dat jy nou skielik, haai, foei tog, dat die Here jou nog in jammer kry nie. Of dat die wêreld nou gaan vingers wys en wat ook al en so. Nee, dit gaan daaroor dat ek en jy nodig het partykeer om die Here te onderbreek met dit wat te besig is. Ons probeer partykeer self plan maak om ons finansies in die hande te kry, of ons probeer self plan maak om ons huwelik te red, of ons probeer self plan maak om gesond te word, of selfs vir jou kinders om gered te word. Maar op die einde van die dag, dink ons baie keer, God is te besig met ander mense se goed, dat hy nie tyd het vir my nie. Ons dink so, God is te besig om nog aandag te gee aan my ou klein probleempie. Geliefde, as jy 'n deurbraak nodig het, as iets vir jou uitdaging is, glo my, die Here gaan daarin belangstel, want jy is sy kind. Ek wil dit weer sê, die Here stel belang, want jy is sy kind. En in al vier hierdie gevalle was Jesus besig gewees. Byvoorbeeld, hy was besig om in die huis te sit en 'n lering te gee, toe die vier manne hulle verlamde vriend deur die dak laat sak het. Jesus was besig gewees om met die fariseërs, met kerkmense te praat,
toe Jairus na hom toe kom. Toe die vrou wat in bloeding gelei het, na Jesus toe gegaan het, was hy op pad besig na Jairus se huis toe. Dieselfde, Jesus het by 'n nuwe huis aangekom, 'n nuwe plek aangekom, en besig met 'n wonderwerk, want hy het nou net Jairus se dogtertjie die dood uit opgewek, en hier kom hierdie twee blinde mans en skree op die Here. Dit is wat het sê. Hulle het hardop geskreeu. So hulle het op die Here geskree. Wanneer laas were you so undignified that you cried out to God? In elk geval. Die Here was besig gewees. En in al vier gevalle het nie een gedink Jesus is te besig nie. Ek wil vir jou sê, hulle het regtig die Here nodig gehad. Hulle het nodig gehad vir die Here om op te daag in 'n situasie. Hulle het nodig gehad vir die teenwoordigheid van God om teenwoordig te wees, om tasbaar te wees in hulle midde. So hulle het nie gedink Jesus is te besig nie. Raai wat? Jesus is vandag nog steeds nie te besig vir jou nie. Elke liewe een van hulle het Jesus onderbreek. Is jy bereid om Jesus se aandag te kry deur hom met geloof te onderbreek? Weet, dit is miskien al 'n afgewaterde ding. Christene vas nie regtig meer vandag nie. En is seker iets wat ek moet bely vanaand. En ek weet baie van die mense se spiritual journey is regtig tussen jou en die Here. Maar ek ruk terug het die Here dit op my hart gelê om Sondag uit te sit om te vas. Om daardie geestelike dissipline in my lewe in te stel. En baie keer het ons nodig om los te maak van hierdie wêreld. Dat ons vas kan word aan die hemel, dat ons vas kan word in teenwoordigheid van God. En soos wat ek voorberei het en deur my notas gegaan het goed vandag weer, ek het vandag nie gevas nie. Dis 'n ding wat die Here met my besig is om te praat, ek wil hê met Sondag vas, en ek het nie vandag gevas nie. En ek sit weer en ek denk, Here, as ek die teenwoordigheid in my lewe soek, Here, as ek deur u gebruik wil word, Here, as ek wil sien hoe atmosfeer verander, hoe kankers uitval, hoe mense gesond word, hoe die Here besig is om met mense te praat, as ek daai goed wil sien, het ek nodig om sekere geestelike dissiplines toe te pas. En as ek dit nie wil doen nie, of gaan doen nie, is ek besig om die hemelse aandag te trek. Hoor my, ek sê nie vandag, jy moet nou een keer 'n week vas of wat ook al nie, maar wat ek wel sê is, hoe bereid is een ek om Jesus te onderbreek met dit waarmee jy besig is, sodat ek en jy sy teenwoordigheid kan beleef, sodat ek en jy deurbraak kan beleef, sodat ek en jy kan sien hoe die Here in ons lewens werk. En dit bring my na die volgende punt toe. Baie keer is ons ywerig, ons het die geloof, ons is reg om Jesus te gaan onderbreek, maar ons bly waar ons is. Ons is reg, ons het die geloof, maar ons gaan nie na die Here toe nie. Ons gaan baie keer nie na die Here toe nie. Ons sê, ek het die geloof, Here, u gaan my deur hierdie dra. Here, ek het nou gevas hiervoor, ek is reg hiervoor, dankie. Maar gaan ons ooit na die Here toe? Ek dink dit is baie keer hoekom ons nie wonderwerke sien nie. Dis baie keer hoekom ons nie die teenwoordigheid van God beleef soos wat ons kan nie. Dis baie keer hoekom ons nie ons eie deurbrake beleef nie, want ons gaan nie na die Here toe nie. En elke keer was Jesus nie oorspronklik met enige een van hierdie mense te doen nie. Jesus het nie besluit die oggend, hy staan nou op en hy gaan nou gaan soek vir 'n verlamde man om te genees nie. Hy het nie die dag opgestaan en gesê, hy gaan nou gaan kyk vir 'n Joodse leier se dogtertjie wat doodgaan nie. Hy het nie gesê die oggend, wel ek staan nou op en ek gaan soek nou vir twee blinde mense wat op my gaan skree nie. Wat al vier hierdie gevalle in gemeen het, is elke keer het hulle na Jesus toe gegaan. Elke keer het hulle na die Here toe gegaan. As ons kyk hierso, Jesus was besig om te leer. En die vriende het die verlamde man na Jesus toe gebring.
Jairus het nou Jesus toe gegaan en het by sy voete neergeval. En hy het hom aanbid en hy het vir hom gevra, Here, kom lê tog net die hand op my dogtertjie en sy sal gesond word. So hy het na haar toe gegaan. Die vrou wat aan bloedvloeiing gely het. Sy het nie buitekant die dorp gebly en gehoop Jesus sien haar raak of iets nie. Sy het in die dorp ingegaan na Jesus toe en sy het aan sy soem gaan raak. Net so, die blinde mans, hulle was na Jesus toe gevat en hulle het geroep na hom. Ons het nodig om na die Here toe te gaan, julle. Ons het nodig om na God toe te gaan en te besef hoe nodig ons hom het. Want op die einde van die dag is dit net sy teenwoordigheid wat die verskil maak. Nie hoe oulik ons is nie. Dit is sy teenwoordigheid wat die verskil maak. En ek dink vanaand, u en ek het ook so nodig om na die Here toe te gaan. As ons die teenwoordigheid van God in ons lewens wil sien, as ons wil sien hoe wonderwerke gebeur, as ons wil sien hoe deurbrake gebeur, het ons nodig om na die Here toe te gaan. En dan wil ek stilstaan by my laaste punt. Maak van jouself 'n spektakel. Maak van jouself 'n spektakel. Nou, hoor ek al klaar. Ek hoop nou nie, jy sê vir my, ek moet nou in die publiek vir mense gaan bid nie. Ek hoop nou nie, jy sê vir my, ek moet nou eintlik kerk toe gaan en regtig die Here dien nie. Ek hoop nie, jy sê nou vir my vanaand wel, ek moet nou een freak word nie. As dit is hoe jy dit wil klassificeer, ja, dis precies wat ek sê. En ek dink baie keer, dit is hier waar ons op die plek kom, waar ons baie keer ons deurbraak mis. Dit is baie keer wanneer ons wonderwerk mis, of selfs iemand anders hulle wonderwerk mis, omdat ons nie van onsself een spektakel wil maak nie. Want ons is so, wat gaan die mense sê? Wat gaan die mense dink? As ek nou na hierdie persoon toe gaan, ek meen, almal ken hierdie persoon, almal weet hoe ver hierdie persoon in die wêreld is, wat gaan hulle nou sê as ek na hierdie persoon toe gaan? Geliefde is, partykeer is dit precies dit. Partykeer is precies dit wat ons moet doen. En het is hier waar mense hulle wonderwerke nie beleef nie, want ons wil nie snaaks of vreemd lyk nie. En ja, soms is daar hindernisse wat keer dat ons na Jesus toe kan gaan. Partykeer is daar hindernisse wat maak dat ons nie noodwendig Jesus beleef of dadelijk by hom kan uitkom nie. Maar raai wat, daai hindernisse is oorkombaar. Dis oorkombaar. As ons kyk na elke liewe een van hierdie vier gevalle, elke persoon wat 'n wonderwerk ontvang het, het 'n spektakel van hulle self gemaak. Dink jouself net gou in. Jy is besig om by die universiteit te sit, of jy is besig om in 'n besigheidsvergadering te sit, en hier ewe skielik kom iemand deur die dak gesak. Is jy simpel? Wat gaan nou hier aan? Baie keer is ons so geset in ons ways, excuse weer eens vir die Engels, dat ons baie keer mis wat God wil doen. Hierdie mense moes deur 'n dak gebreek het om hulle verlamde vriend af te sak, want daar was nie plek om in die huis by Jesus uit te kom nie. Deur watter dak moet jy breek? Weet, ek hoor baie keer mense sê, dit voel of ek in die plafon vasbid. Nie is vir jou 'n pragtige voorbeeld, breek hierdie plafon. Dieselfde met Jairus, hy was 'n gesiene Jood, hy was 'n leier gewees, en op daardie stadium wou die Jode vir Jesus uit die weg uitruim. Onthou, dit was die Jode wat Jesus gekruisig het, onthou julle dit? Dink net wat moes dit van hom gevat het, as 'n Joodse leier om na Jesus toe te gaan, by sy voete in die publiek neer te val, om te aanbid en dan te vra, Here, kom raak my dogtertjie aan. Dink hoe moes die ander Joodse leiers om gekyk het en gesê het, askies, hoe moes hy vir hulle gelyk het? Dieselfde met die vrou van bloedvloeiing. Volgens wet mag sy nie in die stad gewees het nie.
Dink net hoe moes die mense na haar gekyk het en gesê het, wat dink jy doen jy hier? Jy is besig om almal van ons te ontreinig. But she was willing to be undignified, totdat sy by Jesus se kleed kon uitkom, en hy het vir haar gesê, dogter, vandag het jou geloof jou gered. Baie keer het ons nodig om deur daai skare mense te druk. Baie keer het ons nodig om op ons knie te kruip. Baie keer het ons nodig om verby die mense te kom, verby die mense se opinies te kom en by die voete van die Here uit te kom en te besef dit is daar waar my wonderwerk lê. Are you willing to be undignified? Dieselfde met die blindemans. Hulle het op ons Here geskreeu. Gesê, seun van Dawid, wees barmhartig teenoor ons. Ek kan net dink die mense om hulle, hey, sst, jy praat, jy raas, die Here is besig, los hom. Is jy en ek bereid om 'n spektakel van onsself te maak, selfs in die publiek wanneer ons na die Here roep? Ek kan denk aan soveel gevalle waar ons na die Here kan roep. Denk net jy staan by verkeerslig. En die Here is so nodig. En jy roep na die Here. En imagine nog, jy mis die lig wanneer dit verander en die mense begin vir jou te hoed. Is jy bereid om 'n spektakel van jouself te maak? Want ek wil die vraag vanavond, hoe desperaat is u? Hoe desperaat is u vir die wonderwerk? Hoe desperaat is u vir die Heilige Gees om deur u te kan werk? Hoe desperaat is u om gebruik te kan word deur die Here? Hoe desperaat is u vir die teenwoordigheid van God in jou lewe? Is u bereid om 'n spektakel van jouself te maak? Watter stappe is u bereid om te neem om die hemelse aandag te trek? Is u bereid om vir hierdie wêreld simpel te lyk? Is u bereid om vir hierdie wêreld te lyk asof jy besig is om koekoes te word? En wat my opvallend was, al sien ons nie dadelik ons wonderwerk nie. Al sien ons nie dadelik die teenwoordigheid van God in ons lewens nie. Het Jesus gesê, skep moed. Hy het gesê, skep moed. En ek wil u vanaand vra, geliefdes. Ek wil eintlik vir u die belofte gee. Skep moed. En ek wil u uitdaag. Is u bereid om 'n spektakel van jouself te maak om die teenwoordigheid van God weer terug te kry in jou lewe? Is u bereid om 'n spektakel van jouself te maak om 'n wonderwerk te sien gebeur? En ek wil graag met hierdie getuienis afsluit. Ek is nie seker wanneer dit gebeur het, of wat die omvang van dit heeltemal was nie. Maar 'n getuienis wat ek gehoor het, toe ek nog 'n klein seentjie was, en dit het by my bygebly. Waar daar 'n man die dag kerk toe gegaan het en die Here het vir hom 'n woord gegee en gesê die selletjies van lemoene. En hierdie man sit so en hy sê, Here, maar ek kan ons nou nie dit deel in die gemeente nie. Ek kan ons nou nie dit sê nie. En die Here sê weer vir hom, sê die selletjies van lemoene. En weer sê, Here, ek gaan dit nie deel nie. Dit klink dom. Hoe moet die mense reageer op dit? Sê nou maar, dit beteken niks vir niemand nie. Wat dan? En die derde keer sê die Here weer vir hom, die selletjies van lemoene. En hy staan op, uit sy bank uit, en hy skree, die selletjies van lemoene, en hy is uit die kerk uit. En later die dag kry hy 'n oproep, van die predikant af. Daar was 'n vrou wat hulle gemeente besoek het die oggend.
En haar dogtertjie was sterwend in die hospitaal. En toe hy opstaan en skree die selletjies van lemoene, toe kom dit by haar op. Sy moet getoets word of sy allergies is daarvoor. En sy gaan hospitaal toe en sy praat met die dokters en hulle toets haar. Toe sy allergies. Die man het gevoel hy sal 'n spektakel van homself maak. Op die einde van die dag het hy lewe gered. Geliefdes, ek sê dit baie keer. Iemand anders se wonderwerk is baie keer binne in ons weggebere. En dit mag vir jou hoe simpel wees, dit mag vir jou hoe dom lyk. As die Here met jou gepraat het, doen dit. En ek wil graag met hierdie frase afsluit wat by die Here vir my gegee het vanmiddag. Are you willing to become a spectacle and see how God do the unexpectable? Kom ons bid saam. Here, ons Here, hoeveel keer wil ons so veilig wees, hoeveel keer wil ons net hê ons verhouding moet gaan tussen my en u, maar Here, ons verhouding tussen u en ek is veronderstel om vrug te dra. Here, dit is veronderstel om oor te loop. Want Here, hierdie wêreld het u nodig. En Here, baie keer is ons te bang om 'n spektakel van onsself te maak. Baie keer is ons te bang om te doen wat u van ons vra om te doen, want dit lyk silly. In alle opsigte, Here, lyk dit vreemd vir hierdie wêreld. Maar Here, ek vra dat ons 'n spektakel van onsself sal maak wanneer dit kom by u. Here, dat ons nie aanvaarbaar vir hierdie wêreld sal wees nie. Here, dat ons geken sal word oor ons undignified lyk vir hierdie wêreld. Maar Here, dat ons so naby aan U is. May your spirit, may your presence make us undignified. Want Here, dit is vir hierdie wêreld ons sal uitken. Here, kom help ons, dat ons U nie sal mis in hierdie tyd nie. En Here, gee ons die moed, gee ons die ywer, om te kan doen wat U van ons verwag, sodat ons 'n deurbraak kan beleef. Vir onsself, vir ander, maar Here, bo dit alles, mag ons U teenwoordigheid hê. Here, seën ons vir hierdie week wat voorlê, mag U naby ons wees en mag ons naby in U hart wees ook. Beskerm ons, hou ons veilig, Here. Mag U U aangesig oor ons verhef en aan ons vrede gee. In Jesus se kosbare naam. Amen. Geliefdes, ek wil u uitnooi skakel môre oggend in om 8:00 vir krag vir jou dag en mag u regtig 'n geseënde week hê wat voorlê. Die Here seën u.